Hi en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van Psalms en ons is nou by les 13, Wag op die Here. Ons geheeteks is in Psalm 27 vers 14. Wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie dat ons kan wag op U. Dankie dat U teenwoordigheid met ons is. Ek vra dat U hierdie studie sal seën en dat U dit op ons harte sal skryf. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weereens dankie dat U ingeskakel het. Ons is by Donderdag die 28ste Maart. Die oggend bring vreugde. Watter tyd van die dag simboliseer gewoonlik die tyd van goddelike verlossing en waarom? In 2 Petrus 1 vers 19 staan en ons het die profetiese woorde en ons het die profetiese woord wat baie vas is waarop julle tog moet ag gee soos op 'n lamp wat in die donker plek skyn totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte. En Openbaring 22 vers 16 lees ek Jesus het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeenskap te betuig. Ek is die wortel en die geslag van Dawid, die blink môrester. As ons kyk na Psalms, word die verlossing wat God skenk gewoonlik in die oggend verwag. Die oggend bring God se guns aan die lig, wat die lang nag van wanhoop en probleme beëindig. In Psalm 143 bring goddelike bevryding 'n ommeswaai teweeg. Die teenswoordige duisternis van die doderyk in vers 3 word in die lig van 'n nuwe dag omskep. In vers 8. Vers 3 sê, want die vyand vervolg my siel, hy vertrap my lewe teen die grond, hy laat my woon in duisternisse, soos hulle wat lankal dood is. En dan vers 8 van 143 sê, laat my u goedertierenheid in die môre hoor, want op u vertrou ek, maak my bekend die pad wat ek moet gaan, want ek hef my siel op tot u. In 'n lewe wat in die put neergedaal het in vers 7 verander in een op gelyke grond. Vers 10. Vers 7 lees: Verhoog my tog gou, Here, my gees beswyk. Verberg u aangesig nie vir my nie, sodat ek nie word soos hulle wat in die kuil neerdaal nie. En dan vers 10 sê: Leer my om u welbehae te doen, want u is my God. Laat u goeie gees my lei in 'n gelyke land. Wat gebeur in die oggend waarvan hierdie skrifgedeelte in Markus 16 vers 1 tot 8 praat? Waarom is dit so belangrik vir ons? Ek lees Markus 16 vers 1 tot 8. En toe die Sabbat verby was, het Maria Magdalena en Maria, die moeder van Jakobus en Salome speserye gekoop om hom te gaan salf. En baie vroeg op die eerste dag van die week, net na sonop, kom hulle by die graf. En hulle sê vir mekaar, wie sal vir ons die steen voor die opening van die graf wegrol? En toe hulle opkyk, sien hulle dat die steen weggerol was, want dit was baie groot. En toe hulle in die graf ingegaan het, sien hulle 'n jong man met 'n lang wit kleed om, aan die regterkant sit, en hulle het baie geskrik. En hy sê vir hulle, moenie verskrik wees nie, julle soek Jesus die Nasareener wat gekruisig is. Hy het opgestaan. Hy is nie hier nie. Daar is die plek waar hulle hom neergelê het. Maar gaan sê vir sy disippels en vir Petrus, dat hy voor julle uitgaan na Galilea. Daar sal julle hom sien soos hy vir julle gesê het. Toe gaan hulle haastig uit en vlug van die graf af weg. En bewing en ontsetting het hulle aangegryp. En hulle het vir niemand iets gesê nie, want hulle het gevrees. Ek lees net weer die vraag, wat gebeur in die oggend waarvan hierdie skrifgedeelte praat? Waarom is dit so belangrik vir ons? Met Jesus se opstanding uit die dood op die sonoggend, baan hy die weg vir 'n ewig durende nuwe dag. 'N nuwe dag wat aanbreek vir elkeen wat glo in God en die verlossing wat hy bring. Psalm 30 vers 6 sê, want 'n oomblik is daar in sy toorn. 'N lewe in sy goedsgunstigheid, saans vernag die geween, maar smorgens is daar gejuig.
Jesus se disippels het die krag van hierdie belofte eerstaans beleef, die dag toe hulle die verreese Heer ontmoet het. Dit is slegs deur God se guns en onvoorwaardelike liefde, dat ons trane in vreugde omgeskep word. En net soos die morgenster die geboorte van 'n nuwe dag aandui, lê geloof 'n splinternuwe werklikheid in, die ewige lewe in die hart van God se kinders. Jesus word die blink morgenster genoem. Ons kan dit lees in Openbaring 22 vers 16. Ek, Jesus, het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeentes te betuig. Ek is die wortel en die geslag van Dawid, die blink morgenster. Ons sien met groot verlange uit na die koninkryk wat hy op aarde sal kom vestig, een waarin donker nagte, boosheid en die dood tot einde sal kom. Ellen G. White skryf op bladsy 785 van die boek The Desire of Ages die volgende. Daarvoor Josef van Arimathea se oopgerolde graftombe het Jesus triomfantelik verklaar, Ek is die opstanding en die lewe. Dit is woorde wat slegs die Allerhoogste kon uiter. Neem die volgende in ag. Alle geskape wesens lewe, omdat God dit so beskik en omdat hy die lewensvonk skenk. As ontvangers van God gegewe lewe, is hulle van hom afhanklik. Van die hoogste seraf tot die eenvoudigste lewensvorm. Almal se lewenskragte word konstant uit die groot lewensbron aangevul. Slegs hy wat een met God is, kon sê dat hy die mag het om sy lewe neer te lê en om dit weer op te neem. Dit is deur sy goddelikheid dat Christus hier mag oor die dood het, om die sy kettings te verbreek. Kom ons gaan dink aan die volgende vraag. Die dood is, soos sommige mense dit stel, reeds by geboorte in ons selle geprogrammeer. Dit is ongetwyfeld waar vir alle lewensvorms op aarde, siende dat ons gevalle wesens is. Watter belofte oor die tydelikheid van die dood put ons egter uit Jesus se opstanding? Waarom behoort ons nooit te vergeet hoe geweldig tydelik die dood in werklikheid vir ons is nie? Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie dat ons kan weet dat U vir ons gesterf het. Dankie dat ons kan weet U het opgestaan, dat U die blink morgenster is. Dankie Jesus vir elke opoffering wat U gemaak het op aarde, sodat ons kan asemhaal, sodat ons kan lewe. Dankie Here vir die voorreg om sonder dat ons dit te verdien, om U te loof en te prys vir U wonderbaarheid. Dankie ook vir U geduld en U liefde en U goedertierenheid. Gaan met ons vandag dat ons 'n voorbeeld vir ander kan wees. Vul ons met U Gees, Here, en help ons om ander mense ook te laat uitsien na U tweede koms. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.